Risikobeheer verwys na strategieë en praktyke wat ingestel is om potensiële risiko's en verliese in 'n organisasie te voorkom of te verminder. Doeltreffende risikobeheer help om bates te beskerm, besigheidskontinuïteit te verseker en 'n stabiele bedryfsomgewing te handhaaf. Risikobeheer behels die identifisering, assessering en bestuur van risiko's om hul potensiële impak op die organisasie te verminder. Dit sluit proaktiewe maatreëls in soos die implementering van veiligheidsprotokolle, die uitvoering van gereelde audits en die opleiding van werknemers. Risikobeheer fokus op beide die eliminasie en vermindering van risiko's, afhangende van hul erns en waarskynlikheid. Doeltreffende risikobeheer kan finansiële verliese, reputasieskade en regsgevolge voorkom. Dit behels ook die instandhouding van versekeringspolisse en nakoming van bedryfsregulasies. Samewerking tussen verskeie departemente, soos regs, finansie en bedrywighede, is die sleutel tot die versekering van effektiewe risikobeheer. Risikobeheer is noodsaaklik om 'n organisasie teen onverwagte verliese te beskerm en gladde bedrywighede te handhaaf. Behoorlike implementering van risikobeheerpraktyke help om kwesbaarhede te verminder en verseker langtermyn sukses.